Hierdie week praat ons om vreugde of genot of bly te wees in die teenwoordigheid van die Here. Jy weet, ons het elkeen 'n geleentheid om wanneer die Here kom opgewonde en bly te wees. Die eintlike woord daarvoor delight is genot, om genot uit te put wanneer die Here in ons midde is. As Christene, wanneer ons by mekaar kom, weet ons dat die Here in ons midde is, of dit in 'n selgroep is of by die kerk is. Daar's 'n plek waar die Here homself openbaar en dan kan ons dit geniet. Dis 'n plek waar ons regtig net kan bly wees in die Here. Jy weet, ons gaan almal deur dinge, en wanneer ons deur dinge gaan, het ons geloof nodig. Dit is Hebreërs 11 vers 6 wat sê, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. En ons het nodig om in geloof na die Here te kom. Ons het nodig om sy hand vas te gryp in geloof, hom te volg in elke voetstap, deur siekte, deur moeilikheid by die werk, deur 'n finansiële druk. Ons kan aan die Here vasgryp. En weet jy wat, dan is daar vreugde, dan is daar genot, dan is daar 'n plek waar ons net onsself kan wees en kan lag en bly wees in sy teenwoordigheid. So vandag is my gebed, dat die Here my en u sal deerdra in vreugde, saam met hom, soos wat ons hom vasgryp. Kom ons bid saam. Heer, ek bid vanmôre vir elkeen wat kyk. En dankie dat ons in geloof kan kom vanmôre en u vasgryp, u hand vashou en deur wat ook al ons gaan, sal deurgaan met vreugde saam met u. Here, help elkeen van ons hierdie week in Jesus naam. Amen.